Donderdag 28 Julie 2022. In hierdie aflewering van dit en dat en nog waarafvolk het ek 'n paar lekker goed, maar hy is bietjie lywig hierdie ene. So ek gaan nogal vinnig gaan, daar's party van die goed wat ek nou nie die hele ding gaan lees nie. En stel ek maar voor jy pause die video en lees die hele dingetjie vir jouself. Nou maar laat ons nou nie verder tyd mors nie, hier gaat ons. Ek kry hierdie op Twitter. The globalists in the Western world fear Africa and any other countries that want to compete against them, and they are getting rid of their competition by economic wars with sanctions and destructive policies of stealing resources. Kyk, dit is 'n groot waarheid wat die ou hier sê. En ek het nou al 'n paar Briekmerke en Skidmarks gedoen oor die ding en ek kry nogal baie kommentaar oor die goed waar ek gepraat het van wat in Libië gebeur het en so. En ja, die wêreld moet maar net aanvaar dat die sogenaamde collective West, hulle is daarop uit om seker te maak, hulle hou hulle lewensstandaarde en lewenspyl in stand en die res van die wêreld moet net jump om aan hulle vereistes te voldoen. Maar daai storieetjie is besig om uit te loop. Ek sien lelike dinge kom vir die collective West. Nou hier is 'n ding wat nogal redelik wyd oor geskryf word, maar ek dink die meeste ouens is dalk ooroptimisties en jumpy gun eintlik. Dat dit gaan gebeur is waar, maar daar is nog 'n pad om te stap hoor. Russia and China officially announce a new global reserve currency. And once again, as happens often with consequential news in the United States and the West, no one has noticed and no one seems to care. If you've blinked under the last month and may have missed it, China and Russia are taking their shot at the US dollar. And as often happens with consequential news in the United States and the West, no one seems to notice or even care. Nou ja, hierdie ding was onafwendbaar. Dit moes gekom het. Toe die wêreld skielik al daai sanksies op Rusland neergeplak het, het hulle gedog Rusland se ekonomie gaan in duie stort, maar hulle het nie tred gehou met wat Rusland in die afgelope klomp jare gedoen het met sy handelsbande, met sy handelsvennote nie. En die arrogansie van die Weste en spesifiek Europa gaan hulle baie duur te staan kom. Die Russe het goeie reputasies as goeie verskaffers, maar met SWIFT en die dollar het hulle altyd die mag in die hande gehad om lande verskriklik te penaliseer. En as hulle jou afgesny het van die handelswêreld en die banksysteem, dan was daai lande in die moeilikheid. Hulle kon nie regtig handel dryf nie. Ek meen, kyk Venezuela, wat het hulle met Venezuela gedoen met sanksies? Iran, Irak, Syrië, Jemen, Libië, noem dit, Afrika lande. Zimbabwe is so gepak van die sanksies, dit is nie eers snaaks nie. Elke land buite die Weste is onder een of ander vorm van sanksie van die Weste. En dit lyk vir my tussen China en Rusland met die BRICS blok gaan hulle hierdie ding nou finaal breek. Want dit is nie reg dat een land, Amerika, besluit Afrika kan nie koring koop by Rusland nie. How's that? Net so. Maar hulle tyd loop uit. In hierdie stukkie gaan ek vir julle net hier lees. President Vladimir Putin said Wednesday that Russia is rerouting trade to reliable international partners such as Brazil, India, China and South Africa as the West attempts to sever economic ties. We are actively engaged in reorientating our trade flows and foreign economic contacts towards reliable international partners, primarily the BRICS countries, Putin said in his opening video address to the participants of the virtual BRICS summit. Nou jy kan maar stop en die ding klaar lees, jy slaak hierdie goed is so klein, my oogies kry maar swaar. In elk geval, feit bly staan, dat hier is 'n nuwe handelsblok besig om te ontstaan. En wat belangrik is om in gedagte te hou, die lande wat Rusland ondersteun en die lande wat in BRICS is en wat in BRICS wil inkom,
is die lande wat met die oorgrote meerderheid van die wêreld se grondstowwe sit. Die Weste beter wakker word. Hulle beter begin werk daaraan om verhoudings, goeie gesonde verhoudings met lande aan te knoop en af te klim van daai boeliestoeltjie van hulle af. As jy net hier kyk op hierdie grafiek, Russia's dollar reserves likely shifted to swap after it dumped treasuries. En ja, kyk maar mooi daar wat het daar gebeur. Hulle reserves in goud en ander kommoditeite het geklim en hulle reserves in papier het hel uitgeval. En dan sien nou nog ene, all about BRICS and pigs and the mighty dollar. Russia and China officially announced they're taking on the dollar. Nou ja, kyk, Gaddafi het dit probeer, en kyk wat het van Libië geword, uitgebom in sy moer. Selfde het gebeur met Saddam, toe hy sê, ek soek nie meer dollars vir my olie nie. Toe vat hulle hom, en hulle verwoes sy land. Kyk wat het daar gebeur. Maar met Rusland het hulle nou 'n probleem. Want Rusland kan terugskiet. En hulle gaan verloor. Die Weste gaan verloor. En dan moet ek natuurlik nou hierdie aanhalingkie maak van hierdie sot wat ons het vir 'n president. Poverty, unemployment and inequality, part of the devastating legacy of apartheid, have deepened as a result of the pandemic, the unrest in July, and now the rising cost of life. Hierdie ou, hy kan homself nie help nie. Hy kan homself net nie help nie. Hy, wat Ramaphosa is, en sy skrywers van sy toesprake, leef op twee verskillende planete, en hy is maar net die buikspreker, om hierdie nonsens kwyt te raak. En dit maak my gatvol hierdie ding dat hy aanhoudend apartheid inbring, 30 jaar later. Hierdie ou. Dan kom ons hierdie enetjie van die Amerikaners. Washington refuses to supply the MQ-1C Grey Eagle attack drones to Ukraine. The first reason is that the Russian air defenses does not allow Kiev to use aviation, so the Grey Eagle will be shot down on the first mission. The second reason is that the United States is afraid that the drones will end up in the hands of the Russian armed forces if Ukrainian army is defeated. Wat 'n bullshit is dit in elk geval. Die drones gaan afgeskiet word en die Amerikaanse belastingbetalers moet nou 'n sig van verligting slaak, want ten minste is daar nou 4 van daai klein airplaintjies wat nou nie gestuur gaan word. En dan hierdie is 'n punt wat my laat lag het. Jy weet. Isolation of Russia in one scene. Representatives from 22 states lined up to shake hands with Foreign Minister Lavrov at the Arab League headquarters in Cairo on Sunday. Die Weste spartel en hulle weet nou nie meer watter kant toe nie. Maar tussen die newcons en die pers dink hulle wen die oorlog op Twitter. Hulle is besig om te verloor. En dan hierdie stukkie. Nou hierdie ou, ek hou nogal van hierdie ou. Hy is in charge van die Chechens en iets wat my van hom baie beïndruk het was hy blykbaar toe hy in beheer gekom met een van die eerste goed wat hy gedoen het is hy het al die weeshuise laat toemaak. Hy het gesê kinders moenie in weeshuise wees nie. Hulle moet by gesinne bly. En sy gesin het self ook van daai weeskinders aangeneem. Ek hou van die. Ramzan Kadyrov said that Europe is forcing Russia to switch from a special operation to a full-scale war using all types of weapons. NATO naively believed that such a war would weaken the Russian Federation. Russia, throughout its history, has always been ready for any war, so this scenario is not terrible for her, wrote the head of Chechnya. According to Kadyrov, in order to avoid a full-scale war, the Ukrainians should take to the streets of Kiev and kick the entire corrupt leadership out of the country with a kick in the ass. Ek hou van hierdie man. En terloops, die Chechens veg saam met die DPR en LPR militia daar in die Donbass en hulle roer daai Oekraïners. Hierdie ouens, hulle dra die grootste vrag van die oorlog daar. Die Russe ondersteun hulle en help hulle om logistiek lyne aan die loop te hou en hulle hou die Oekraïense leer se versterkingsgoed weg vanaf terwyl hierdie manne skoonmaak op die grond. En dan hierdie stukkie. Ukraine's neighbor eyes stronger NATO army in Europe.
strongest NATO army. Poland wants to create the most powerful ground forces among the European members of NATO, the country's defense minister has said. The official said he views Russia, as well as its ally Belarus, as a potential adversaries that should be deterred with a powerful military. Kyk, hierdie Pole, hulle is vir my gatse deksel. Dit lyk my, hulle kyk so oor die draad en sien wat gaan daar in die Oekraïne aan, en toe sê hulle vir hulle self, hoorie, ons wil ook 'n bietjie van daai hê. Hierdie ouens soek vir moeilikheid, maar ek het ander goed geluister en gehoor, daar was blykbaar roeringe in die Poolse populasie. Hulle hou nie van wat hierdie ouens, hierdie regering van hulle besig is om te doen nie. Ek het al voorheen in 'n Briekmerke gepraat van Pole se stupid move met hulle tanks en al daai goed. En die belangrikste is, waar gaan hierdie ou se geld kry? Daai lande is bankrot. Ukraine's President Zelensky fires Chief of Special Operations. Gregory Gallagher's dismissal follows a number of top-level firings that saw Deputy Chief of Security Council and Head of Ukraine's Security Service sacked. Nou ja, boys, ek dink dit is die laaste stuiptrekking van hierdie spastiese mannetjie hoor. Sy nommer is op. Hy is eintlik 'n dead man walking. En nou begin hy paranoid raak. En dit is altyd 'n slegte teken vir diktator. En dan, the US is demanding African leaders not to be photographed with Russian Foreign Minister Sergei Lavrov during his tour so that these photos don't appear online. En hier sit Lavrov, ek like hierdie ou kwai, en hy lag sy gat af. Ek het ons net te veel daai foto gewys, hoe die ouens opline om sy hand te skud. En hierdie kan eintlik 'n warrefok gewees. Boris Johnson wants to stay on as Prime Minister. Boris Johnson says he does not want to resign and will stay on if the membership backs him. Yes, wat gaan met hierdie ouens? Okay. Nou hierdie stukkie wil ek noem ek nou maar net rondom hierdie heeltemal uit verband gerukte storie oor Odessa. Russia says it hit a military target during a Saturday strike on the Ukrainian port city of Odessa, one day after the UN broke a deal to unblock grain exports from Ukraine. The caliber missiles destroyed part of the military infrastructure in the port of Odessa, Russian Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova wrote on Telegram. Zakharova was responding to comments by Ukrainian President Vladimir Zelensky, who described the attack as barbarism and claimed Russian caliber missiles destroyed the very possibility of statements on the need for dialogue and any agreements with Moscow. Kyk, daai storie is eintlik 'n nonsens storie, en dan kom die US met 'n plan B vir Ukrainian grain exports. Jy weet, hulle het allerlei planne, maar niks kom tot fruisie nie. Die groot ding wat in Odessa hawe gebeur het, is daai sogenaamde game-changing see-missiele wat die Weste nou vir die Oekraïne gegee het. Daar was 'n boot van die Oekraïense vloot in Odessa hawe, wat hulle besig was om die lanceerstelsels vir daai missiele op die boot te installeer, en die warehouse daarby was gepak van die missiele wat gestuur is deur die Weste, en dit is wat die Russe uitgehaal het. Nou maak hulle asof hulle die Odessa hawe opgeblaas het. Liegbekke. Grain deal won't affect military op in Ukraine. Russia says there is nothing in the UN-backed agreement that restricts hitting military targets. En dis die waarheid, en niemand wil dit hoor nie. There is nothing in the recently signed deal to unblock grain exports from Ukraine that forbids Moscow from continuing its special military operation, destroying military infrastructure and other military targets, Russian Foreign Minister Sergei Lavrov said on Monday. Under the grain deal, Russia did not assume any obligations that would prevent the continuation of the special military operation and the destruction of military infrastructure, Lavrov said, referring to the missile strike conducted by the Russian forces on Saturday on the port city of Odessa. The grain terminal in Odessa is located at a considerable distance from the military facilities, the top diplomat noted, adding that Russia did not create any obstacles for the export of grain. He also mentioned that as a result of Russia's strike, US supplied Harpoon anti-ship systems located in the city no longer posed a threat to Russian forces.
Nou ja, maar die gelieg in die pers sal nie ophou nie, dit hou net aan, en ons word gebullshit, en niemand luister na die feite nie, en ek het nou al regtig op 'n punt gekom waar ek eintlik vuisfoos is teen hierdie manier waarop die media hierdie hele storie rondom die Oekraïne hanteer, en ek fokus maar op die bronne wat ek het en lees wat ek kry, en ek deel dit met julle. En dan, hier kom ons nou by die ware fok. Dis nou ongelukkig nie 'n prentjie, dis nou 'n stukkie teks. Due to the intrinsic tactical complicities, the Russians are retreating forward while our boys are advancing backwards. Hoe's daai? Ek lag. Ja, want ek meen, hulle het al met daai nonsens vir hulle begin uit toe daai ouens asof stal ge-evacuate is. Nou ja, ek hoop julle het hierdie afleweringkie van dit en dat en wat af ook geniet, en julle moet 'n lekker dag hê, en klap hy like en hy subscribe en share maar die ding, want hier in die Laagveld lyk dit vir my dit wil nou begin somer word. Lekker dag vir julle.